Paul en Gibbs van Absolut Security. Ons is hier in Mosselbaai area. Nou onlangs een tak ook gemaakt hierso, ons kom van Johannesburg af met een tak daar so. Baie ondervinding, baie ervaring daar opgedoen met die gemeenskap en die sekuriteit. Ons is nou hierso bezig met die CPF en die politie om te help met die operatie hierso. En ja, ons hoop ons het baie succes, allemaal werk saam. So, ons hoop vir die beste en dankie vir julle ondersteuning. Sê gou vir my, hoe belangrik is julle in die hele proces? Is julle die oë van die gemeenskap? Ons is, en ons amterspansoutjies is ook op die pad. Hulle is heel tyd by die kliënte, hulle is in die strate, hulle observeer, hulle kyk waar is die probleme, hulle rapporteer terug. Ons werk op baie van die groepies. Baie informatie word dan deurgestuur aan die groepies toe en het kom maar by die polisie ook uit. Jy weet ons van Dias, Mosselbaai, Heiderand, Hartenbos, al die areas daar so, so jy weet alles werk saam, ons gee al die informatie deur op al die groepies, so dit werk vir ons baie goed. Dit is Mosselbaai soos ons self om by die gemeenskap betrokke te wees. Ons is georiënteerd om betrokke te wees by die gemeenskap om verskil te maak in die areas ook. En ons ook as die soort gevolg wat dink misdaad is bezig in die toeneem in die area. So ons wil verskil maak en misdaad so laag as moontlik hou. Dit is maar die plan van aksie. Dit is ons sekuriteit doen basis. Dit is ons ervaring en kennis my tikkig in die areas waar ons wil veilig voel. En hoe belangrik is hierdie type operasies? Dit is baie belangrik. In die eerste plek is die sigtbare polisieering, veel uit voertuig wat gemerk is. En by die gemeenskap sien, die publiek basis sien. En die suksesse daarom verbonde, die arrestatie doen en dan suksesvol te wees met die vervolgingsgedeelte. Om misdaad af te brengen, dit is maar die uitslag wat mens maar basis wil bereik. En ek weet, dit is baie belangrik, in alle opsigte.